Goeiedag. Ek wil jou met 'n oop hart nooi om saam met ons te stap waar Jesus, die Seun van God, self geloop het. Kom beleef die heilige land, die land van melk en honing met jou eie oë en hart. Ja, 29 April tot 7 Mei 2026 stap ons letterlik deur die Bybel. Ons gaan amazing plekke besoek soos die Dooie See, Engedi, Qumran, Jericho, die Jordaanrivier, Nazaret, die See van Galilea, Bethlehem, Jerusalem, die Olyfberg, die tuin van Getsemane, die klagmuur. Ons gaan deur Via Dolorosa stap, die tuingraf besoek en nog soveel meer. Hierdie reis is baie persoonlik en geestelik diep. As jou hart sê ja, stuur jou besonderhede so gou moontlik om jou plek te verseker. Die volledige toerprogram, koste en besonderhede is in die dokument wat saam met hierdie video gedeel word. Neem 'n paar minute en kyk dit rustig deur en mag Vader op jou hart skryf. En as jou hart begin brand wanneer jy hieroor lees en jy voel die Heilige Gees trek jou nader, kom saam. Hierdie is nie net 'n toer nie. Dis 'n geestelike pelgrimstog, 'n reis waar ons Abba Vader se teenwoordigheid saam soek dag en nag. Hy beloof, kom nader na my en ek sal tot jou nader. Hierdie toer, glo ek, gaan jou aanbidding, jou geloof versterk en verdiep en jou lewe verander. En as Abba Vader jou roep, sal jy gaan.